Ons gaan zo'n beetje binnen. As jy nodig om in die kamer te gaan sit, dan kan jy binne kan praat. Baby, kom ons even misschien Nee. kamer dan wees ook met my Nee. man. Ek het jou hoeveel keer gesê ek is nog nie gemaklik om in jou kamer te gaan nie. Die man moet zijn na 8 maanden, baby. Eerstens, ek sien nie ring in my vinger nie, so. Weer eens. Ring, wil je nou andere dingen meer zeggen? Dan kom je Jy het al die tyd verstaan dat ek nie Nee. gemaklik is in jou kamer nie. Nou wil jy nou nie kom verstaan nie. Wat ek verstaan nou. Ja, mijn lief, ik kan niet houden. Verstaan. Dat is niet lief familie. Die liefde tel nie nou Nee. hierdie. Ik is lief voor jou, man. Mia, kom eens. Gewoon gezellig een keer op aan elkaar. Nee. Baby, Ek gaan nergens. je maakt je dan bij complicated. Wil jy ek moet loop? Hoe kom je loop zien? Je nog, je kwam, je letterlijk net weer aan, kom je nog een keer loop. Want jy luister nie. Ek sê nee. My nee is my nee. Baby, ik verstaan. Zeg ik je verstaan? Ik doe. Voor 8 maanden nog. Maar wil je niet nog verstaan, man, baby? Die keer wil ek dan anders doen. Oké dan, baby. Praat met me. Ik luister. Wat is die plan hier vanaf? Die plan is, ons doen dinge die Bybelse manier. Geen seks voor die huwelik. Dat is recht, mijn lief. Dat is recht. Dat is recht. Die feit dat je die vader zo'n afweert. Zeg me dat jij is een rechte vrouw van mij. Dat is lief voor jou. En laten we zo beginnen praten over dingen, hè. Dat weet niet van iemand elk. Ik wil even niet van je werkstoel te verdangen. Als je zegt dat je plaat verdangt, praat met me, hè. Maar zo hoef je in de kamer te gaan, hè. Deze zitkamers kan gezet. Zo maak je thesis altijd thesis bij mij, hè. Meisie, kijk, meisie maar nog weer aan groot jong. Maak jy 'n boyfriend hè? Nee, maar... Is dit? Jy moet dat ek vir jou vang. Mami, hoe maak maar ek ons hare so nie? Ja, mama, ek lig aan mekaar ons hare. Julle kan sien ek word mooi gemaak. Hoekom is julle toch so boring? Hou op asseblief, hou julle op. As julle se pa nou hier uitkom, dan is dit 'n moeise ding. Kan julle asseblief net ophou? Julle Oh, dis wat Michelle en Kelly vir my sê. Soos 'n ware ding. Hoekom kry sy al die spesiale treatment? Hæ? Wat moet jy daar vasmaak 'n spesiale treatment? Kyk, vir eerstens, hulle se klere drag. Hoekom is sy altyd uniek van hulle twee af? Jy sien dit wat jy wil sien. Hoe sien wat ek Jy wil sien wat jy sien? wil sien. Hulle kies vir hulle se outfits. Kyk hier hoe die kinders. Oh, hulle nou vir jou gesê, "Mami, hoekom maak mami nie op ons hare so nie?" Toe stoot jy die kinders weg. Hoekom het jy vir haar weggestoot? Wat is spesiale treatment? Hoe het ek die kinders weggestoot? Die kind se hare trek los en dit weet jy. So jy vertel my nou oor hare. Ha? Kelly, Michelle, Amor, gaan julle asseblief uit? Ek wil met julle se ma praat. Jy sê vir my ek is my pa nie. Hey, moenie so praat my pa nie. Jy moet minder met hierdie chique maniere van jou, hoor jy? Gaan julle uit julle se paad gepraat. Wat? Jy ken nou nie jou pa nie. Ek het met jou groot gemaak en dis die maniere wat ek kry met jou. Ha? Jy's 'n blote kind. Jy praat nie so met my nie. Wie het jou die reg gegee om so met my kind te praat? Jy het altyd 'n voortrek storie, maar dis die manier hoe jy met haar praat. Dan moet sy vir jou respek. Gaan julle uit, ek het met julle gepraat. Gaan uit. As van jou daar, wat hy kind van jou vir my so disrespect. Julle se pa wil anders tree met mami. Nee, as gou maar wat begin. Julle kan julle ophoor mami en papies praat. Daar's niks gedisrespektie. Kyk die manier om met my kind te praat nie. Het jy gehoor wat sy sê vir my? Het jy gehoor wat sy sê vir my? Ek is nie haar pa nie, maar sy bly onder my dak. Ek gee vir haar kos, ek behandel vir haar soos ek anders behandel. Ek gee vir haar pa treatment. Hoe sê jy? Ek gee vir haar pa treatment. Behandel jy vir haar soos jy die anders behandel? Ja! Jy praat nonsens. Jy praat nonsens. Jy pik op haar 'n hond kan haar, hoor jy? Jy gaan nie vir my aan mekaar disrespek en gooi sê. As dit so gaan, dan
Dan ga ik mijn 2 kinders vat, dan ga ik terug naar mijn Sinkaya toe. Oh, so jy nou 2 kinders. Wat van ons kinders? Jou kind is my kind en my kind is jou kind. Jy het nou 2 kinders. Sien jy hoe kom ek sê jy disrespect my? Jy het nie respect vir my nie man. Van hoe dink jy? Huh? Waar kom respect in? So jy wil gerespect wees, maar jy respect nie vir my of my voorkind nie. Is dit hoe jy dit soek? Dit werk nie so nie. Dit werk glad nie so nie. Weer goed chomies. Yeah, Buta. How are you, man? Sê my wolf. Ah, no, alright, man. Leidelijk man. Hallo. Dan lijkt me, je komt op voor dieren tegen. Nee, my broer, jy kon maar regte tyd man. Ek was van plan om anyway te loop my broer. Die wat hier gebeur man. Ik beel, mijn voelen zijn af. Nee, my voel lê aan die kamer sieke man. Het is respect me nog voor goed chomies. Zo loop, dat is wat je mis altijd doen. Je doet het mis altijd. Zo loop, Ach, kom maar op aan elkaar. Je hebt geen familiekant, je loop. Nou wil jy nie met ons speel nie. Nee, ek wil nie saam met julle speel. Jy het toch groot met jou lelike kroeshare. Trek jy my hare nie? Nee, kyk jou in uit my pashuis. As ek jou pashuis, al jy net my pashuis. Kyk op jou maak lelike kaya. As jy ry, dan gaan my ma gaan sê nou. As fyn. Lelike ding. Hoe kom staan jullie dan? Wat er andere? Sing jy is man. Hoe vrienden is wat in ons huis leven. Als je nou nog zo gap, Nou nog zo kap. Hoe kan jy vir my te sê ek is kap? ken ik je dan niet. Mami, dit klina maar baklei. sien jy? Mami, jy het eers gaan begin. En jullie baba, je is hem groot en mooi. En nou Entia, hoekom bloos jy so? Anyway, my broer, Ronald, kom eens lyn kou. En kykie, jy beter die kinderlonters uitsorg. Want as ek terugkom by die huis, dan beter die kinderlonters uitgesorg is. Hoor jy my? Hoor jy my? My broer, is hy kou nog daar? Als we het gaan. Maar ons gaan. Nee, nou kom eens druk my broer. Kan er een gele op? Sosa, Hi. nou eerste. Je was lang weg. Waar was hij? Ik was bij iemand. Ik hou je dop. Ik hou je dop. Maar ik moet eerst gaan. Ik moet gaan. Ik weet niet of ik terugkom. Maar ik zal het je laten weten. Maak zeker alle deuren toe. Maak zeker die kar is veilig. Dat is recht. Kom kijk je mij zo? Nee, kijk je niet, je maakt like ik is irresponsible. Met die houding. Met die houding. Maar zeg, maak zeker alles is veilig. Nee. Dat is recht, maat. Dat is recht zo. Mooi blij. Hola, Fera. Wat zeg je? Nee, als ik kijk, me was ik kijk. Jong man. Fera. Lekker man, lekker man. Nee, man, dat kan Nee, die man skuld groot bro. Als ik op een krat hier en hoe de krat kopen. Owens. Nee, man, ik krijg een mag zelf aan. Kobe praat ik dan kou. Kobe, hij aan doet je nog die botel op uithalen. Dus zeg, Owens, kom eens lijn, kopen ze krat. Ons recover van krat. Nee. Is waar bro? Owens, kijk, Owens, zeg dat hij kon uitgaan voor hij krat. Kom niet van mij zo zwak kijken, man. Nou kijk je, ik heb maar een plan met bro. Wat is die plan? Ik heb de bottom. Nee, maar waar is die plan, meneer Owens? Ik heb aan een kakstory hier. Wat is de story my broer? Ja, ik denk dat ik trouw, ja. Trouw? Ja, bro, die kan druk van me die hele tijd op de story van trouw, ja. Wie is Mia? Ziet je? Waar is Mia? Die kind zijn namens Mia bro. Waar is Mia? Die man is Mia. Ja. Dat is Mia. Mannen. Die zelfde Mia bro. Die zelfde Mia. Mia, oh. Mia. Onze Mia. Owens, nee man, ze doen het verkeerd man. Oh sorry. Als mijn stukje rijken, Owens, ze gaan ze Ons is braas. ons is Owens, maar ze nodig om ik kan zo niet. Ons is in de publiek en kijk hier. Oké. Maar eerlijk man, nee. Ik luister. Zeg ieder dan, nee. Zeg ieder dan. Mijn vraag is, ik ken me zo gaan. Ons zijn Owens kan. Het liefst. Ze weer nog gaan. Nou kijk, Maar als die ieder ding elf is... gaan.
Ja. Die kan vertel me nog aan een story. Wat 'n storie? Want nu eerst de volgende stap vat van trouwen voor ons nog dingen ernstig aan kop te vatten. Man. Ik zeg van nee man, ons kan ons. Hoe ernstig kop? Oké. Wat is stappen? Bro, ik kan me nog opzetten. We zullen lagen me nog even komen. Chance, ik heb die ding aan de secure owens. Onder het niet, kijk hier. Ik wil nou wat we gaan naar eigen toe, bro. Ik ga nog een stukje op. Hoe lang is jullie met elkaar? 8 maanden. Heel, mannen. Ik heb nog nooit een stukje gekregen. Man, niet in zin. Oh, ik heb het gevoel niet goed. Mijn broer, niet in zin. Nu kom ik geweten, zeg dat meer niet. Houd jullie goed onder de lakens. Hij weer een zelf kouwen, maar ik kan me nooit kunnen. Ik heb het gebouwd, mijn broer. Ik heb die man gezien met die kind, maar jij me niet geluisterd, mijn broer. Mannen, wat is dingen die we zeggen? Ik weet maar eigenlijk stuur ik nou boodschappen zeggen, maar ik wil hier eten. Verstaan je? Ik kan hem ook nooit gaan sturen. Daar is komen smash en die cola. Broer, hij kan het ons diep gedrukt. Je weet, het is diep. Op een ene geval, maar ik kan één geval. Die man, weet wat, in is paar minuten. Paar minuten. Ja, man, dat was kak, man. Hier op plaats in zijn los die hele story, nee. Zie nu waarom ik me convince om ik kan te los. Hier, ik weet wel, ik kan los. Nee, man. Ik kan niet kan trouwen. Kijk, check me, ik kan niet kan trouwen. Nooit, ik kan niet samen zeggen met elkaar krijgen. Kom eens bewijs die man iets. Kom eens bewijs iets. Nee, kijk hier. Ik ga niet kunnen tekenen, zeg ik kan kiezen. Maar tekst die man kan gaan die man kan zetten. Maar die man tranen, man ken die man is lief. Zeg goed, kijk, hij zit een lichte glimlachje op de linker stoel. Maar dat is bezig met kak, we gaan er meer die doen voor met die praat. Nou laag, dat is een ernstige zaak die man. Kijk, hij is een broer voor ons. Kijk, weer dat is een broer, nog 3 mensen zijn broer, maar nou praat jullie die goed. Ons strijd onze broer, anders zouden jullie niet goed gezegd die. Praat jullie meer om lijken met smeesje. Aan elkaar. Broer, kijk je van, swap, ik kan vertellen met elkaar, wat is tijdens de dingen hier, man. Ken je dat ding? Mijn broer. Ik verstaan niet. Zij moet wachten, maar andere mannen tegen wachten. Zij moet trouw voor die kan krijgen. Ik heb die eerste aanrijding gesmeest. Je moet niet eens praten van mij niet. Mannen, first night, mijn broer. First night, first bite. Broer, kijk hier, het is goed, ik heb die binnen geloosd. Ja. Kijk hier, bra. Ons praat. Owens. Owens. Nee, zullen ze even met elkaar luisteren die dan. Kijk hier, mannen. Na die stoer net stoer is Owens. Je komt terug, man. Lodge me, je komt terug. Ja, maar die stoer op zien, wat gaan we wat? Hoor je nog een trouw? Ik sta daar, bra. Kom aan. Jalim. Ja? Oké, ja. Kijk hier nou. Ik heb nog wat doen. Misschien hij moet nog doen. Wat is het dan? Hoe bedoel je wat ze doen? Zie je nou wat ze doen? Ik wil jullie van gepraat, man. Ik heb ons gezegd, het is nog gemakkelijk om het te doen. En ik ben het... Nee, man, wat ze... Dan is die wat je nog van maakt. Ik smaak aan elkaar. Hoe lang moet ik nog wachten voor die bezig ben? Ik wil het precies doen voor je huwelijkie. Wat ze huwelijk? Zo ik nu heel die zin aan wacht. Wat van die... Zo ik nu letterlijk wacht door een andere tijd. Wanneer zij voelen ze recht. En die andere onze... Wie is die andere onze? Oh, ze is nog dom. Moet ik naam noemen? Noem? Je wil me noemen. Ja. Ze hebben me nog dom voor me. Zo vaak ik nog mee beurt is, nog wat je dingen recht doen. Maar door hij man is een beurt geweest, toen waren ze niet. Van wie praat je? Nou is je nog dom. Ze hebben je nog dom. Moet je nog naam ook staan en noemen. Ik weet niet van wie je praat. Die. Wat van Kobe? Ronald. Ze weten nog maar niet te poppen op een van die dag. Huh? Powerreden. Dat maakt niet saak waar ik het worry, man. Die vijf bij staan. Hoe de hel wacht man 8 maanden? Zo je gaat naar nummer 6. Ja! Voor 6. Jo. Zij maakt nog lekker stories op mij, ne? Kijk hoe dat was je met zo'n pop of zo, want althans. 8 maanden. Kijk hoe consistent was ze om te wachten voor jou.
Net om uit te kom van die buitekant, dis manne wat letterlik al getased van my pride en joy. Dis mos myne man, hoe moet ek jy voel? Dis my verlede. Dis jou verlede man nog steeds. Kom ek nie van my begin jy gesê dat ek verstaan van punt A af nie. Nou net in die middel van June en July kom uit van 1, 2 en 3, maak maar se sin nie man. My hart, ek kan dit nie vat ek. Hoe moet ek nou man? Moenie vir my so vra nie. Ek het gesê ek wil die dinge die Bybelse manier doen. Die Bybelse manier, so ek moet trou. Ek moet trou maar daar buite is aan 'n man wat my vir ons sterretjies. Ag, stop dit. Ek wil ook nie weer trou nie. Gaan net die gaan nie die. Loop huis toe. Devin, ons almal het 'n verlede. Jy het 'n verlede, ek het 'n verlede. En ek het geleer uit my verlede uit. Dis hoekom ek dinge wil anders doen die keer. Maar dit lyk nie vir my jy verstaan nie. Ek gaan jou sê ek verstaan nie, baby. Dit lyk so. Ek probeer dit nog 'n hele tyd. Devin, ek dink net ek en jy moet nooit weer mekaar sien nie. Asseblief. Weet jy as jy loop reg op tyd was jy verwys, maar Devin, asseblief. dink oor die saak man, asseblief. Ek glo nie jy wil die besigheid van ons nou bestop sit nie. Gaan Devin. Vra mooi. Man, dink, Devin, ek vra. ek dink oor die saak man, dink nou net wat loop jy van weg? Devin, ek vra. Die jou hele- baie mooi. My verlede gaan jou aanhou. En dis nie hoe ek 'n toekoms wil bou nie. Ek dank jou man. Asseblief. Hé, mijn broer. Zie je wat, joh? Hé, die bier is heel goedkoop, nee. Die man, die bier is heel goedkoop. Hoeveel je betaalt weer, joh? 700 rand zonder bottel, bro. En ons betaalt zo duur, broer, ik kan Ja, my broer, Osman, hoe kan hier kom sit dit man? Die bier is een ijskoud en is lekker cheap. Definitief, mijn broer. En die naam, hij past nogal bij die plek. Zachte thee, mijn broer. En is lekker cozy hier man. En die koelte, die vaars lucht, mijn broer. En appie is jou warm so Je man. ziet, mijn broer, baie warm. Maar kijk je my broer, ek wil jy moet so hard op jou medie sien man. Ish, ek weet nie man, maar oké, maar as ek kom man te wees vir 'n vrou jong, ek is single. Nee, as je dat niet, mijn broer. Als een man, wat verantwoordelijk is dat. Als een pa, wat een huis had, wat voorzien voor zijn huis. Als ik mijn stem gelig het, dan moet zij weet, zij moet onderdanig wees, mijn broer. Want als mijn pa gepraat het, dan mijn ma geweet, zij moet nou stil blijven. Dis hoekom verhoudings so langer gehou destyds as wat dit nou doen. Verstaan die, mijn broer? Want vroumense wil nou altyd in controle wees. Destyds ons oupas en so het dit oorgevat. Vroue het geweet, hulle moet relax. Die respect is nie vandaag daar nie, mijn broer. Ish, braas, waar joh. Heb je niet gezien hoe raas ze op mij niet, mijn broer? Ish, braas. Ja, wat nie. Hola my ouens. Ek is bly om julle te sien man, gents man. Ha, hoe lyk julle majitas? Nee, maar right, mijn broer. Ou Wat sê jy Brian, dan? jou koop jy nie bier alleen nie. Nee, ek kom maar net gekom. Kyk wat maak julle mis reis, bro. Maar hier gebeur is blom hier, is blom maar nooit hier nie. Nee man, ek het net gekom check man, sien nie man. Nee, kijk eens, hij wil bier kopen. Kijk eens, breng tafel toe, bro. Ja, dat gents kou my pay is nog nie in nie man, reis Ja, man. dat Dis hoekom ek gecheck het. Kyk hier, Gazi, ons net die twee man. Hoe so man? Dis die laaste die bra, na die met die man mag lê. Kyk, jy moet nie check my bro sal jy opvang, jy weet dan. Hoe bedoel julle man? Kijk eens, die man. My bra, nee man, lyn nou man. Onthou julle die tye wat ek met julle ook nagevang het man, hoe kan... Kijk je mee, bro. Eindelijk dingen mee, bro. Wanneer jy vir my afvang? Onthou jy nie die tye nie? Wat is het tegen? Want ek al die so op hier wat ek met jou nagevang het. Maar hy is verlede, hy is man. verlede. Anyway, ek het net die bier koop, hy die bier koop so. Ek sê niks. En je weet maar zeggen, jij zit klaar met 1-4 meneer.
Ons drinkie saam. Ek kan jou geoud, maar ek het die bier op die soos, na. Okay. Jong, maar my bra. Ja, my bro. Hoe kan jy maar wat soor kom by met jou? Yeah. Man, as jy nou met die bier nie man. My bro. Bra, nee, man. Wat moet jy aan? Lyn nou, bra. Ja, boom. Lyn my bro. Die man. Ahoy. Lyn my bro. Hoe is die braas met die man? Hoe bedoel jy hoe ek braas? Is my hoe woon die manier? Hoe is die braas met die man, bra? Die man, wil jy dom raak? Weet jy, Kyk, wag, die man. Ek dink ek moet die man 'n ding gooi man. weet jy in die verlede, die man, sy cholos saam met my, Janne. Kyk, ek moet nie meer raak nie. Wat pas met Die Jolly, die hulle bly saam. Al wat ek wil weet, weet jy die man al met jou Mary geslaap? Wanneer? Praat oud, Jy moet nie dom raak nie, man. praat. Ronald. Wat praat die man meneer? Dan jy worry van die kakbira. Hy so Bro, meneer bier, Rakkie. man. My vat die kou. Ronald. Wat se ding is die wat ek hoor? Asie waar nie, man, jy ken hom nie, bra. Hoe kan ek met jou mede geklap het, bra? En nog- Onsin, bras. En nog, binne my space, bra. Die man kan ek in my space, bra. Jy gaan nie my vat die man. Ronald. Die man, Wat praat die man meneer? wil jy vriendskap opbring? Wat se vriendskap? Wat se vriendskap? Praat die waarheid, bra. Jy dan met Die man loop, man. jy dan binne my space. Nee bro. Lyn. Lyn. As reg jy worry man, jy is 'n bier nie man. Lyn, Jy worry man, jy mekaar hier. So man, jy wil nie met my ven nou. Bra, lyn my, bra, man. Yes, as 'n urgent. Bra, nee, man, hy moet so wyn my, bra. Man moet nie achter man aan gaan nie, man. Hy's 'n dom boy, daai man. Bra. Die man los die man. Sien jy, man, kom met hierdie drinkplannetjies hier. Nee, man, bra, man, ons kom aan lank aan. Weet jy wat? Nee. Ek het met John my huis toegelaat. As 'n broer gevat. En dis hoe goed dit ek hoor. Sê my is dit waar die man. Ronald. As hy jou bra ry. Ronald. As hy man jou bra. Ronald. Sê my wat ek nou gehoor het is nie waar nie. Bra, as hy waar nie, man. Ronald. Nou, waarom Nee, bro. flip jy so, bra? As hy jou Ek bra, het toe- as ek jou bra. Ek het John my huis toegelaat. Jy het op my plek geslap. Hoe weet ek dat hulle toe nie iets aan die net aan gehad het nie? Bra, gaan jy mos gesê het, man. Die lees kom sê dit is klaar. Meneer, hier, man. vir my sê relaxie. Ronald, ek kan in jou gesig sien, jy lieg. Ek ken jou nou al. Ronald, sê vir my, wat ek gehoor het, Bra, is die waarheid. bra, as hy waar hy kom. Ronald, Daai, my bra. Ronald, sê vir my, ek gaan jou verlaas vra. Sê vir my, dit wat ek gehoor het, is die waarheid. Bra, raak jy nou wyn nou? My broer, moenie vir my nog dit vra nie, man. Ek maak net, man. Ja! Ons het genei, maar hy is lang terug. Voor ek en sy mekaar ontmoet het. Voor ons bras gehad het. Slap my, man. Maak wat jy wil. Hy is verlede. Kyk vorentoe.
Ai, hoekom het ek dit so moeilik? Ek probeer aan my uiterste bes om die man gelukkig te maak. Of miskien is ek die fout. Jullie vrouwens! Wat nou? Dit is dan aan die uitpunt in nie. Staan op! Staan op! Staan op! En nou? Ek gaan nie abusive raak nie. Wat gaan my jou aan? Dit gedink, ek staan nie. Dit gedink aan die uitpunt in nie. Uitvat oor wat praat? Dis een jy rooi, man! Moet jy jou tong hou nie, man! Hy het self geherken. Dat julle twee saamgeslap. Ja, ons het saam geslap. Nou wat nou? Ons het saam geslap. Ek kon nie met jou gepraat van dis hoe jy optree. Ek kan nie 'n open-minded conversation met jou hartie. En dis way back. En ek jou gesê dis way back. Dis jare terug. Waarom praat jy nou? Jy was eers in die picture toe dit gebeur het. En jy is ook maar chommies deur my, man. Chommies sê die. Die sê ons is chommies deur jou. Ek en die man slaap ek gegee met plekke. Hoe weet ek dat julle twee nie alreeds in my huis saamgeslap het nie? Want daar was baie tye gewees wat ek dronk hiernatoe gekom het, dat hy nie hiernatoe gebring. Nou hoe weet ek dat julle nie seks gehad het terwyl ek getep het, ja? Daai is vertrap, hy! Nog in my eie huis! My eie huis! Huh? Praat! Jy wil mens die waarheid weet, nee. Ja! Ek hoop jou hart is sterk genoeg. Amor is wat? Amor is... Wat? Amor is Ronald se biologiese kind. Julle papa is hom groot en mooi. So jy wil my sê dat Ronald se kind groot gemaak het? Ronald my beste vriend met elke dag gekom het. Jy het sy kind groot gemaak, maar hy weet jy is die pa nie. Ronald is Amor se pa. Ronald, my beste vriend. Bra, wat gaan doen? Bra, daai was 10 jaar gelede gewees. Ek sê oor nou nog teen my. Ons braas kom al lank aan. Meneer, dit gaan nie meer daaroor nie. Nou waaroor gaan dit? Dit gaan oor Amor. Weet jy, Wat van Amor? dat jy Amor se pa is? Bra, Amor, Sy sê net om my terug te kry nie. Hoe kan Amor my kind is? Hoe? kom praat. Praat. Wat gaan met jou aan? Jy maklik was onder die indruk Amor is jou kind. Jy weet dan Amor is ek jou kind nie. En dit het ek gedoen om julle se vriendskap te spaar. Wanneer ek kon hom al lank al gesê het en ek kon vir jou gesê het. Maar wie hoe voel ek? Hoe kan jy my so verraai na al die jare te gedink? Ek kan nie kind kry nie. Ek het my vriende my al gekog en gesê. Ek kan nie kind kry nie. Al die jare te gekind. Ek het geweet jy Hoe kan jy dit doen met my? Ek het geweet jy sal die kanaal kyk. Dis hoekom ek garandeer. Stop het! Stop het! Nie aan my huis nie. Sê weer wat jy nou gesê het. En jy, Ek sal dinge op die regte manier doen. Ek gaan vir jou hoof te vat hier province. Ek beloof dit jou. En jy meneer, ons vriendskap is oor. Jy is 'n vriend weer dit. en jy, die verhouding kom tot 'n einde. Nou! Dis te volgeheime. Dis 'n liegbek vir al die jare wat jy me gelieg. Jy moet jou goed vat en na jou sin kan jy toe trek. Daar moet jy gekreet op die straat. Jy moet straat toe gaan.
Die lewe is onregverdig. Manne kry kinders wat nie verdien om kinders te hê nie.